Waar jy nou is, ek weet nie waar jy nou is nie, maar waar jy, daar waar jy is, doe nummer 1, wees 'n kanaal van seën. Ek weet nie waar jy is nie, maar daar waar jy is, neem 'n besluit, neem vandag 'n doelbewuste besluit. Here, ek weet, U wil die mense seën waar ek werk. U wil die mense seën wat op skool is, by my skool, by my universiteit, waar ek besig is, by die huis, ek wil daai kanaal wees van seën. Ons lees van Josef in 39 vers 2 en 5. Die Here was by Josef en het baie goed gegaan met hom. Hy het in die huis van sy eienaar, die Egiptenaar, gebly en van toe af het die Here die huis van die Egiptenaar geseën. So met ander woorde, Josef was 'n kanaal van seën. Jy sê, maar ja, dit het goed gegaan met Josef. Wie van julle sal bereid wees om 'n slaaf te wees? Ek wil net sien, wie van julle is bereid om vanoggend te verkoop? Ons gaan 'n fondsinsameling hou, ons gaan jou verkoop as 'n slaaf vir 'n Egiptenaar. Wie van julle is bereid om aan te meld? Kom maar ouens, ons kort geld vir die kerk. Kom ons 'n fondsinsameling, okay. Dit kan, daar is die ene, baie dankie. Moet dit asseblief nie doen nie. Hier is die ding, jy kan lees, ja, maar dit het goed gegaan met hom. Nee, dit het nie goed gegaan met hom, in die sin van hy was 'n slaaf. Dit het onder omstandighede goed gegaan, mind over matter. Hy het geweet hy is waar die Here hom wil hê, dalk nie, maar dit is waar die Here hom wou gehad het op daai stadium. Maar hy het maak werk, want hy was 'n kanaal van seën. Ok, so ons het reeds mekaar gesê, hoor, ek het nie beheer. Jy het nie beheer oor wat mense aan jou gaan doen. Jy het nie beheer oor dit gaan, hoe die mense dit gaan optree teen jou nie. Jy het nie beheer oor wat in jou lewe gaan gebeur. Jy het eintlik min beheer daaroor. Maar kom ek vertel vir jou hierdie ding. Jy dien 'n God wat in beheer is van sake. Wie kan amen sê daar? Jy dien 'n God wat in beheer is en die feit dat jy is waar jy is, gee vir ons God 'n footprint waar jy is. En is jou verantwoordelikheid om dit te wees. Om te sê, ek gaan die sout wees waar die Here my is. Wil ek daar wees? Ek wil nie 'n slaaf wees nie. Maar as ek daar is, dan gaan ek die sout wees wat die Here wil hê ek moet wees. So, kom ek doen eers 'n groot maar gegooi hierso. Ek kan nie kies wat met my gaan gebeur nie, maar ek kan kies om in Jesus se voetspore te volg. En kom ek vra vir jou gou-gou, het jy al 'n gehalte besluit geneem? Ons is mos almal Christene. Ons is mos almal met die Bybel oor die kop geslaan as kinders en nou ons doen die kerk ding want dis wat Afrikaners doen. Afrikaners gaan kerk toe. En ons praat die kerktaal en ons weet ons lewe min of meer. Kyk, die Afrikaners is 'n reël vir die Engelse mense vanoggend hier. Ek aanvaar is waarvan julle ook ken dit. Maar is redelik konservatief en ons hou van ons Christelike waardes en ons doen dinge die Christelike manier. Maar ek praat nie van dit nie. Ek praat van het jy al regtig 'n toewyding gemaak aan die Here en gesê, Here, ek wil vir U lewe. Dis nie my pa se ding nie. Dis nie my familie ding nie. Dis nie my Afrikaner ding nie. Dis 'n ek en 'n U ding. Het jy al dit gedoen? Het jy al die Here Jesus so aanvaar in jou lewe? Want dit is belangrik. Sien, Josef het nie gekies. Josef het nie gekies om sy drome te kry nie. Die Here het vir hom gegee. Hy het nie gekies nie. OK? Ons kan dit neer, weet jy, partykeer moet jy net nie vir almal vertel nie. Maar dit was deel van dit. Hy moes vir almal vertel het sodat hy kon eindig waar hy geëindig het. Die Here het alles so in die plan gehad. Maar hy het nie daai keuse gehad om hy drome te hy het nie die keuse gemaak om in die put gegooi te word nie. Hy het nie die keuse gehad dat Potifar se vrou aan hom kom vat nie. OK? Hy het nie daai keuse gemaak. Hy het nie gekies om in die tronk te wees nie. En tog was hy elke keer presies waar die Here hom wou gehad het. En dis hoekom vanoggend se tema is, ek weet nie waar jy is nie. En maak nie saak hoe jy daar beland het nie, maar wat jy moet vanoggend weet is, jy kan dit vir die Here gee en sê Here, maak my 'n kanaal van U seën. Natuurlik, die heel eerste ding is, ek en jy maak Jesus bekend aan verlore mense. Daai mense wat so goor is met ons, dis vir ons Jesus bekend maak. Daai pad wat jy stap wat jy dalk nie wil stap nie, dis waar die Here jou positioneer om Jesus bekend te maak aan mense. So, Josef het gekies. Hy wil 'n kanaal van seën wees. Ek het geen beheer nie, maar God het totale beheer. Kan iemand amen sê daar? OK. So kom ons kies. Dis die punt wat ons wil maak hierso, wees 'n kanaal van seën. Kyk anders na jou omstandighede. Dink anders oor die omstandighede. Dalk sit jy hierso en jy sê ek moet môre terug gaan werk toe en al wat ek dink is aan aftree. En ek dink dis 45 jaar, ek dink nie, ek gaan dit maak nie. Begin anders dink. Môreoggend staan jy op en jy sê, wel ek kon in 'n tronk gewees het. Of ek kon in 'n put gewees het. Ek kies om God se seën te wees môre by die werk.